My liefdesbrief aan Goudveld. Waar is die bewyse dat jy die persoon is wie jy sê jy is? Almal van julle, behalwe die graad 8, sal die dag onthou toe ek weer so voor julle gestaan het en iets gesê het in die lyne van "Goudveld, julle ruk aan tyd". En toe het julle almal uitgebars van die lag. Tegan was vorentoe om met 'n graad 8 te raas en ek het toe beheer gekry van die mikrofoon en toe dink ek oor julle ook. Maar dis waar die fout was. Net omdat ek 'n mikrofoon gehad het, wat beteken julle kon my hoor, beteken nie julle hoef my te geluister het nie. Soos ek gesê het, ek was 'n leier, was dit nie die bewys daarvan nie. Dit is gelukkig nie die einde van 'n seentjie met 'n droom nie. Matrieks, dis maklik om op 'n dag soos vandag vol hoop te wees. Ons is bedoel om so te voel. Ons maak klaar met skool. Maar as die 5 jaar by Goudveld vir ons een les kon leer het, is dit dat die tyd by Goudveld se kort 5 jaar, dat dit kosbaar is, omdat dit net tydelik is. Die drome waarmee ons in 2021 hier in hierdie saal ingestap het, waar ons niemand geken het nie omdat almal onder 'n masker was, kon daai graad 8 hier vandag hier so sit en oordeel, het jy die persoon geword wie jy gesê het jy wou wees? Sommige van ons kom dalk van 'n laerskool af waar ons geboelie was, maar ons kon hier veilig kom voel. Jy het dalk met vriende gehad nie of aandag gesoek, en hierso kon jy populariteit vind, want op die stoepe van Goudveld ken almal van almal. Gouties, wat ek hiermee wil sê, is dat by Goudveld kan drome waar word. Soos iemand dit nog nie vir julle gesê het nie, jy is jou eie grootste projek, nie jou IGO pad nie. Gaan lees Genesis 37 vers 5 tot 7. Die inleiding tot die mees bekendste storie in die Bybel oor drome. Dit is waar God aan Josef al sy drome van sukses gaan openbaar. Rondom die ouderdom toe Josef 17 was. Dis hoe oud ons is. Ons almal weet wat Josef se broers aan hom gedoen het. Amen, hy is oor hy. En dit is die bewys dat God nie vir ons drome en aspirasies verniet gee nie. By Goudveld word ons aan baie toevertrou, maar dit is ons grootste voorreg. Gaan lees Lukas 48, 12 vers 48. So as jy die punte wil bereik of 'n span wil hê, die spesiale meisie wil vra of 'n stokperdjie wil begin, kan ons dit doen. Want by Goudveld is ons in staat tot baie voordele en hulpbronne. Daar is geen beter voorbeeld as ons held nie, meneer Maak. En meneer se geheim tot sukses is analities gedrewe en statistiek. En dit is dieselfde rede hoekom die Gems ook die GKR gaan wen. Terug na die seentjie met 'n droom. Daardie dag was my eerste instink om weg te draai en terug te gaan in tyd om te keer dat dit ooit gebeur het. Toe julle vir my gelag het. Maar later sou iets soortgelyks nog steeds gebeur het, want dit moes gebeur. Wat word daarmee bedoel vir julle? Daardie groot fout wat jy gemaak het, wat jou lewe verander het, moes gebeur. Hoe anders sou God vir jou die les leer in die storie wat hy vir jou geskryf het? So al kon jy teruggaan in tyd om nie vir die meisie te sê wat jy vir haar gesê het nie, of aan die seun gedoen het wat jy aan hom gedoen het nie. Later in jou lewe sou so iets weer gebeur het. Want dis wat met jou moet gebeur om te word wie jy moet word. Ek sluit af. Ons gaan definitief foute maak, al probeer ons om nie foute te maak nie. Maar al probeer ons ook nie, gaan ons nie ons drome bereik nie. So aan die matrieks, doen die goed in julle harte, want die wêreld gaan net vir die beter verander, as ons vir die beter verander. En aan Goudveld, dankie dat jy is wie jy sê jy is. Baie dankie.